Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan je doen om innerlijke genezing te verkry? Vra God vir genade om die dingen te aanvaar wat niet verander kan word nie. Die meeste negatieve gebeuren in een persoonse verlede, kan eenvoudig niet ongedaan gemaakt word nie. Dit kan dingen wees waarvoor die persoon zelf verantwoordelijk is, of dingen waarbij hij glad niet betrokken was nie. God kan je helpen om vrede te maken met hierdie dingen, zodat dit jou niet meer zal pla nie. Dit kan een beduidende gebrek aan technische aanleg insluit, onvermoe om een baba te hee, een zichtbare fysische gestremdheid, jou geboorte uit bloedskande of verkrachting, die feit dat jy aangeneem is, onaantrekkelijke, fysische voorkomst, vorige gesinsgeleenthede, of die doodmaak van vijanden in die uitvoering van diens as een soldaat of politieman. Dit is echter belangrijk om daarop te let dat ten spijte van al die slechte dingen wat gebeur het, God steeds in staat is om zijn goede doel in jou leven te vervullen. Baie aangenome en pleegkinders moet bijvoorbeeld besef dat hulle as babas of ouer kinders nie net weggegee is nie, maar dat hulle aan iemand gegee is wat beter vir hulle kon sorg as hul eie ouers. Anders as die wat in sprookjes of motiveringstoesprake vervat is dit een werkelijkheid dat baie sogenaamde, lelike eenkies, nooit in swane sal verander nie, en baie wat klein is, sal nooit groot word nie. Baie wat arm is, sal nooit rijk word nie, en baie wat relatief onbekend is, sal nooit bekend word nie. Dit is bijvoorbeeld van min troos vir een 25-jarige man met een bleskop, om selfs na Bijbelse bemoediging soos die van Lukas 12 vers 7 te luister, die hare van julle hoof is almal getel. Besef dat terwijl je zelf bewus voel oor jou groot ore, ander gemiddelde grote ore het, maar geen vermoë het om daarmee te hoor nie, weens doofheid. Terwijl je bekommerd is oor jou dun bene, sukkel baie ander emotioneel, omdat hulle voel hul boude is te vet. Daar is ook baie ander mensen met bene wat, goed gedefinieerd, lyk, maar hulle kan dit niet gebruiken om te staan of te loop nie, omdat hul bene verlam is. Hulle benodig dus een rolstoel om hulle te helpen om rond te beweeg. Terwijl je bekommerd is oor die gereelde acne op jou gezicht, het ander dik, letsels van die brandwonde wat hulle in een brand opgedoen het. Terwijl je altijd spijt is dat je niet jou universiteitsopleiding voltooi het nie, kon ander weens leerprobleme nie eers hoërskool voltooi nie. Die volk van God glo ook dikwels dat ander hulle op diezelfde negatieve manier sien as wat hulle hulself sien. Hulle beweeg ongelukkig ook in ooreenstemming met hierdie valse oortuiging, en is gevolglik nie in staat om oorwinnend te leven nie. Hoe weet je zelfs dat ander jou op diezelfde manier sien as wat jy jouself sien? Numeri 13 verse 31 tot 33 vertel hoe hierdie verkeerde opvatting ook die geval was met 10 van die 12 Israelitiese spioene na Kanaan. Ons was so springkane in ons oë, so was ons ook in hulle oë, vers 33. Hulle het die springkaan mentaliteit gehad. Je moet ook erkennen dat,
hoewel jy dalk afgunstig is op sekere kenmerke of eigenskappen in een ander persoon, daar diezelfde persoon sekere kenmerke of eigenskappen in jou kan beny. Terwijl jy sy lengte begeer, begeer hy eindelijk jou skerp neus. Terwijl jy graag sy liggaamsbouwer struktuur wil hee, wil hy graag jou financiële stabiliteit hee. Terwijl jy so snaaks soos hy wil wees, wil hy eindelijk so slim soos jy wees. Anders sien dalk selfs na jou op en streef daarna om net so wys, hardwerkend of geestelik gesind soos jy te wees. Jy sal dalk ook vind dat diegene wat jou voorheen geterg het, omdat jy so jonk lyk al is jy 'n volwassene, eindelijk jou jeugdige voorkoms oor 10 jaar sal begeer, aangezien hulle dan baie ouer lyk as wat hulle graag wil hee. Diegene wat oor jou dun liggaamsvorm geskerts het, kan ook jou liggaam beny, aangezien dit nie deurspek is met kroniese gezondheidsprobleme soos hulle sin nie, weens hul oorgewigtheid. In Filippense 4 vers 11 het Paulus gesê, ek het geleer om ver genoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Onthou dat niemand al fysische voorkoms, gezondheidsstatus, verstandelijke functie, genetische samenstelling, talente, ouers, financiële status, of baie ander aspekte van die lewe kies, sodra hulle in hierdie wêreld gebore word nie. Die diskriminatie en selfkritiek op dit wat in die oë van die hoofstroom samelewing onbetaamlik of van min belang voorkom, is dikwels te wyte aan 'n gebrek aan bewustheid van hierdie feit. Vra God om jou oë oop te maak sodat jy jouself kan sien soos wat hy jou sien. Die samelewing neem ook dikwels kennis van, en focus op die dingen wat een persoon verkeerd gedoen het, in hul skatting, maar nie wat hy reg gedoen het nie. Hulle is bijvoorbeeld gauw om verslag te doen oor wat hulle beskou as discriminerende gedrag, wat iemand anders se gevoelens, waardigheid, seer maak, maar hulle sal glad nie verslag doen oor die feit dat hy duisende lewens gered het deur aborsies op aanvraag te voorkom nie. Die tyd het aangebreek vir jou, om God te dank dat jy gebreekte, onvrugbare, arme en onaantrekkelijke dingen in jou leven het. Dank omdat hy die goddelike doelwitte ken, wat hij zal bereiken deur hierdie en ander ongunstige dingen en omstandighede, buiten jou keuse en beheer. Sodoende sal jy jouself of jou situasie kan aanvaar, en dit zal ook verhoed dat ander mense se percepties en opmerkings jou sleg laat voel. Aangezien aanvaarding een proces is, kan je met der tijd leren om hierdie ongewenste dingen te aanvaar. Je zal jezelf dan niet meer zien zoals ander jou sien nie. Terwijl ander bijvoorbeeld zien dat gestremde mensen in een volmaakte wereld geboren is, kan gestremde mensen zien dat niet gestremde mensen in een onvolmaakte wereld geboren is. Als je leven in een rechte verhouding met die Here is, moet jij besef dat zelfs al verwerp mensen jou op een of ander manier, dit eindelijk hulle verlies is. Die wereld is dus een armer plek omdat dit jou niet erken nie, dit wil sê, jou erken vir wie en wat jy werkelijk is.